Hierdie boodskap na toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Markus 10 vers 42 en 45. Maar Jesus het hulle na hom geroep en vir hulle gesê: "Julle weet dat die wat gereken word as die oorste van die nasies oor hulle heers en dat hulle groot manne oor hulle gesag uitoefen. Maar so moet dit onder julle nie wees nie. Maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil word, moet almal se dienskneg wees. Want die Seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie." Vandag se boodskap is getiteld As mag jou kry. Mense sal stry, maar mag is 'n verleidelike klant. Elkeen wil in beheer wees van sy eie lewe. Ons wil almal koning op ons eie mishoop kraai. Wat is lekkerder as om 'n gevoel te hê dat jy 'n impak op die gedrag van ander maak? Dis mos lekker om ergens 'n baas te wees, al is jy maar eintlik 'n klein skroefie in die groot geheel. Die Bybel het niks teen die beginsel van mag nie. God vertrou immers mag aan mense toe. Daar moet tog leiers wees soos konings, generaals, presidente en ja, afdelingshoofde, hoofuitvoerende beamptes ensovoorts ensovoorts ensovoorts. Ons almal streef graag daarna om mag uit te oefen. Maar om positiewe mag uit te oefen, moet 'n mens dit verantwoordelik kan hanteer. As mag jou afgod word, kan dit jou verteer. Die geskiedenis is vol tiranne, wreedaards en talle ander magsbeluste leiers wat mense, dier, plant en bodem uitgeput het tot eie voordeel. Vir Christus is ware mag egter in die vermoë om te dien. Mag mag nooit 'n instrument wees waarmee jy ander kan beheer nie, maar waardeur jy hulle kan bedien. Ware grootheid is in die vermoë om die minste te wees. As God jou dan bemagtig, maak seker dat jy, soos Christus, bereid sal wees om jou lewe af te lê vir die wat aan jou sorg toevertrou is. Soek hulle voordeel bo jou eie en onthou dat jy aan God rekenskap moet gee van hoe jy jou mag uitgeoefen het. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons weet dat mag so maklik houvas op ons kan kry dat ons vergeet dat alle mag in die hemel en op aarde in U hande is. Leer ons om mag met nederigheid uit te oefen. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As jy soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.